what is enigmatic? Okay. Wet en dry is harde werk. So, in enigmatic is baie makliker om te gebruik. Jy skroef die pyp in. Wat jy die een punt, sit jy hierdie eentjie so in, draai, dieselfde met die ander eentjie. Dan, mooi aan, ander een mooi aan, dan vat ons, die eentjie, maak hy so. Hondel aan, en hy sê, kom, ek demonstreer, op en so. Sterk. Hierdie ding kan die stof in jylle plek op kan suig.